David Kramer was die eerste zanger in Zuid-Afrika wat oor Suid-Afrikaners gesing het. Hy is die eerste zanger wat gekom het met alternatieve Afrikaanse muziek. Maar wat het so interessant maak, hy is Engels en hy is een Jood. En toch, hy het groot geraak op die platteland en hy kan die Afrikaner beskryf soos geen ander zanger kan nie. So kom ons gaan vind uit hoe het gebeur dat hy juist so in die Afrikaanse mark begin namaak het.